Prijs die naam van die Here. As ek vanmôre dalk bietjie snaaks praat of snaaks klink, ek het nie 'n gummy bear ingesluk nie, ek is bietjie grieperig, verskoon my maar. En maar ek is 'n bietjie van 'n padda in die keel en so verskoon maar as ek bietjie snaaks klink, maar julle sal my maar verdra. Ek wil vanmôre, as jy jou Bybel by jou het, kan jy so lank oopmaak in 2 Samuel. Die boek van 2 Samuel, 2 Samuel hoofstuk 11. 2 Samuel hoofstuk 11. Nou ek wil vanmôre wil ek met julle 'n ding bespreek en ek wil vanmôre hê iedere persoon moet sy ore vanmôre oopmaak. Ek wil vanmôre praat met getroude mense en ek wil ook praat met mense wat in verhoudings is. OK, as jy nou net 'n verhouding het ook. Maar hoor my baie baie mooi vanmôre wat ek vanmôre sê. Vanmôre wil ek 'n baie baie ernstige saak aanspreek. As jy enkel lopend is, luister ook want dit gaan ook vir jou van toepassing wees, het sy in die toekoms of wherever. Dis iets waaruit elke persoon kan leer hierdie. So, ek wil oor die dings praat wat ek die laaste ruk baie mee te doen kry, en wat regtig baie skade veroorsaak onder kinders van die Here, wat baie huwelike verwoes, wat baie verhoudings uit mekaar uitruk. En ek het nog nooit regtig gehoor dat iemand jy spesifiek hieroor preek nie. Ek het al baie preke gehoor, maar nog ooit 'n spesifieke preek, spesifiek net hieroor nie. Maar ek wil vanmôre 'n bietjie met ons praat oor die gevaar en die werklikheid van overspel. Die gevaar en die werklikheid van overspel. Nou hoor nou mooi, hierdie boodskap gaan ek fokus om te praat oor huwelike en verhoudings. Maar ek wil eintlik vir jou sê, jy kan hierdie boodskap eintlik deurtrek in enige faktor van jou lewe. Jy kan het oortrek na jou werk toe, jy kan het oortrek na jou besigheid toe, na die manier hoe jy besigheid bedryf, jy kan die manier hoe jy jou werk doen, jy kan het jou skoolwerk inbring, jy kan het eintlik in enige aspek van jou lewe doen, want die stappe is basies dieselfde. As ek het so kan 'n bietjie vergeestelik, en jy kan lesse hieruit leer uit jou alledaagse lewe ook uit. So dis 'n universele boodskap hierdie, maar ek wil die fokuspunt vanmôre plaas op verhoudings. Vooral mense wat in verhoudings is, en vooral mense wat getroud is, en hierdie is 'n baie groot probleem in vandagse samelewing, die gevaar en die werklikheid van overspel. Nou, een fout wat baie mense maak, en hierdie is 'n groot fout, wat mense maak is om te dink, maar ek sal nie in die versoeking val om in overspel betrokke te raak nie. Ek wil vir jou sê, die woord van die Here sê, hy wat meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Want kom, ek gaan vir jou sê, die duivel is baie subtiel wanneer hy kom om mense te verlei en te mislei. Hy is baie subtiel om dit te doen. Jy kan ook sê, man, ek sal nie, man, jy is sommer laf. Ek sal nie betrokke raak met so iets nie. Voordat jy jou oogies uitvee, sit jy daar in so 'n situasie. En jy kan nie verstaan hoe het ek hierin beland. En ek gaan kyk na basis na 10 stappe van die werklikheid van overspel. En die woord van die Here gaan ons kyk na 'n verhaal wat in Dawid se lewe gebeur het. En ek het 10 besonderse stappe gesien hoe dit gevolg het. En ek het dit bietjie deurgetrek na vandag se tyd toe. En hoe dit vandag se tyd plaasvind. En dis het 'n manier dat ek dit vir iets kan wys waarvoor jy moet oppas. So ek wil vir jou vanmôre praat. As jy vanmôre dalk in die versoeking sit, waar jy sê, maar ek sit dalk in hierdie situasie waar die sekretaresse by my werk vir my bietjie aanloklik lyk. Of die oukie wat daar agter my swimmingpool reg maak. Vir my so bietjie, dan wil ek vir jou sê, ek praat vanmôre met jou. As dit jy is wat vanmôre dalk sê, maar weet jy wat, ek sit dalk in hierdie probleem. Ek het 'n affair met iemand wat ek nie eens, my man of my vrou weet nie eens hiervan nie. Ek wil met jou praat vanmôre. Ek wil met jou praat vanmôre wat dit oorweeg, en ek wil met jou praat vanmôre wat dit besig is om dit te doen. En ek wil vir jou sê, en ek dink mense wat al hierdie was, gaan vir jou sal beamen en bevestig presies alles wat ek vanmôre vir julle sê, want hierdie is die standaard ding wat ek sien in alle gevalle. So, as jy dit vanmôre oorweeg, of in die situasie beland, waar jy versoek word, wil ek hê, let op na hierdie tekens. Man, moenie sê, ek sal nie daarvoor val nie. Kom, ek gaan vir jou gesê, een belangrike ding wat ek wil noem. Vertrou jou instinkte. Vertrou jou instinkte. Meneer, as jou vrou by jou kom,
en vir jou sê, papa, jy moet nou oppas vir die dingetjie hoor, ek trust haar nie. Sy is reg. Sy is reg. Mevrou, juffrou, as jou boyfriend of jou man by jou kom en vir jou sê, my liefie, oppas vir daai ouwe, hierdie ouwe het ander gedagtes, ek soek nie dat jy met daai ouwe moet praat of communikeer nie. Luister na hom, hy is reg. Want een man ken een man, en een vrou ken een vrou. Kom ons wees realisties. En hulle weet, ek gaan vir jou precies sê, as een ander man, met snaakse goed, ek is self een man, ek weet mos, hoe lyk dit, as een man mos aandag probeer trek. En as hulle iets mos soek. En een vrou weet precies diezelfde. Mans is toch noosel om het raak te sê, hulle sê blij vir extra aandag. En dan voordat hulle hulle oogies uitvee, dan sit hulle in een probleem. Vrouwens is betek keer, in die situasie, hulle is te blind om te sien, hierdie ou is bezig om haar in een vangnet in te vat. Want sy soek geselskap, sy soek companionship, en voordat sy sien, is daar moeilikheid. Hoor dat ek vandag vir jou sê, oppas, luister na jou instinkte. Meneer, jy moet nie net vir jou vrou sê, want dit is misschien argument wat ons het. Ach man, jy sê jaloers. Dis reg, jou man het een reg om jaloers te wees op jou. Jou vrou het een reg om jaloers te wees op jou. Want jy behoort aan haar en aan hom, gelees 1 Korintiërs 7. Die Heere het julle by mekaar gesit. So ek wil vir jou sê vanmôre, respekteer mekaar hieroor en kyk nou na hierdie dinge. Nou, ons gaan bykie uit Dawidse verhaal uitsien, hoe die sonde ontwikkel het. Nou Dawid, weet ons allemaal, het in overspel geval met Batseba. En in hierdie geval kan ons baie van hierdie gevaartekens raak sien. En in 2 Samuel 11 wil ek hier ons moet gaan saam lees. En ons gaan daar sê, want onthou nou wat gebeur het. Dat, ons gaan die hele verhaal lees, maar Dawid val in overspel met Batseba. En dit het geleid tot die dood van sy kind. En dit is, ek wil vir jou sê dat in die begin kom die versoeking. Maar op die einde, eindig het op in 'n begrafnis. Hoor wat ek vandag vir jou sê. In die begin kom die versoeking, maar het eindig op in 'n begrafnis. Jy kan jou huwelik tot sien sê, jy kan jou verhoudings tot sien sê, jy kan jou familie tot sien sê, jy kan jou kinders tot sien sê, jy kan jou besittings tot sien sê, jy verloor altyd. Jy kan niks baat hierdeur nie. Hoor dat ek vanmorgen vir jou sê, meneer, jy wat ook aan hierdie posiesie sit, jy is besig om jou vingers te verbrand. Romeine 6 vers 23 sê vir ons, die loon vir die sonde is die dood. Dit begin met 'n versoeking, maar het eindig altyd op in 'n begrafnis. En ons gaan kyk hoe dit nou in Dawid se lewe gebeur het. En ons lees daar so in 2 Samuel hoofstuk 11, en ons lees daar so van vers 1. En na verloop van die jaar, teen die tyd dat die konings uittrek, stuur Dawid Joab en sy dienaar saam met hom uit die hele Israel, en hulle het die land van die kinders van die Ammon verniel en Rabba beleer, terwyl Dawid in Jerusalem gebly het. Let nou op, hier begin ons nou. En teen die aand, toe Dawid van sy bed opgestaan het, en op die dak van die paleis wandel, en hier is punt nummer 1, sien hy van die dak af, een vrou wat bezig was om een bad te neem, en die vrou was baie mooi van aansien. En nou hoor nou baie mooi, hier is punt nummer 1, hy sien die vrou, of sien het een vice versa, die vrou sien die man. Dit prikkel jou aandag. Hierdie persoon, wauw, dis een mooi gul. Wauw, dis een mooi ou. Oeh, my man het die 6-pack soos hy nie. My man het een wijnvaaikie. Dit gebeur. Jy sien dit, jou aandag word geprikkel. En onmiddellik kom die versoeking. Nou wat sê Jesus in Matteus 5 vers 27? Hy sê, as hy wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart egbreek gepleeg met haar. Nou, hoor nou mooi,
Hier kom die versoeking. Onmiddellik die begeerte om contact te maken, om die begeerte om te sê, maar, wow. Jy maak die deur oop vir egbreek. Want hoekom sê Jesus dit? Want onthou wat ek al gesê, dit begin by die versoeking. En wat ek en jy doen met versoeking? Ons moet hom teenstaan. Iemand sê, maar as jy vir, ja, maar die Here het 'n vrou mooi gemaak, sodat ons haar moet kyk. Nee, meneer, hy het 'n vrou mooi gemaak vir haar man, nie vir jou nie. Jy raak stil vanmôre, as ek dit sê. Hou jou oë tuis. Maar in elk geval, hy sien haar. En onmiddellik kom die duivel en hy plant daai saaitjie. Want sy was besig om 'n bad te neem en hy Dawid kyk. En hoe meer hy kyk, hoe meer plant die saaitjie. En hoe meer hy kyk, hoe borrel die welis in hom op. En dis wat Jesus sê. Want kom ek vir jou sê nou, meneer. Nou kyk jy na daai vrou. Wow. Nou onmiddellik dink jy, papa, maar vanaand. Dan begin jy dink, maar hoe sal sy lyk sonder klere? Kom aan, ek praat vanmôre realisties. Hoe sal sy lyk? Maar sê nou maar, my vrou is nie by nie. Hoe kan ek, kan ek 'n bietjie opchat nie? Kan ek nie 'n bietjie? Jy begin hierdie gedagtes te kry. En dis waar die vyand sy voet in die deur kry. So die eerste punt is, Dawid gee aandag. Hy gee aandag aan die versoeking. Onthou, versoeking gaan oor jou pad kom, elke liewe dag. Maar hoe jy daarop gaan reageer, is wat die verskil gaan maak. Kyk, Dawid staan op die dak in sy bad en hy kyk, en hy kyk, en hy kyk. Plaks van dat hy gekyk en gesê, hey, moeilikheid, draai om, stap weg. Wat doen hy? Hy kyk. Hy gee toe, hy gee aandag aan daardie versoeking. Daarom sê Jesus, hy wat na vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg. Hy het so goed en wel al klaar die daad gedoen. Die daad wat hy gedoen het, is maar net die uitvloeisel van wat reeds in sy hart gebeur het. Dus, die Bybel is realiteit, mense. En onthou nou, ek praat nie net met mans vanmôre nie, ek praat met vrouens ook. Want het gebeur in vrouens geval baie meer as in mans geval. Julle sal my nie glo nie. Maar is die waarheid. Ek weet van hoope gevalle waar het vrouens is wat geval het in die versoeking. En dan nie die man nie. So moet nie dink jy is gevry waar daarvan nie. So, die eerste een is hy sien en hy word geprikkel. Dan kom ons na die volgende punt is, in vers 3, en Dawid het ondersoek laat doen, onderstreep jou ondersoek laat doen, dis punt nummer 2. Hy begin belangstelling te toon. Hy stel nou ondersoek in oor haar. Wat is dit, geef my jou selfoonnommer man. Waar bly jy? Waar werk jy? Waar kom jy vandaan? Jy weet, begin bietjie hier, daai konnektasie. Dit lyk onskuldig, maar wat is besig om in jou hart plaas te vind? Daar by die werk, by die sekretaris, hier die nuwe girl op die job. Dit lyk onskuldig, maar wat is besig om in jou hart te gebeur? Jy begin belangstelling te toon. Die vraag raak meer persoonlik. Jy raak bietjie meer vertroud met mekaar, want jy toon belangstelling. Begin bietjie mekaar komplimenteer. Hy, my meneer, het 'n mooi das aan vandag. Dan lyk hy soos 'n ou wat uit die sirkus uitkom. Jy kom onder die myn uit, jy's vrot. Hoe, ek is malere man wat soos chakal ryk. Ek weet, ek gebruik 'n stupid voorbeeld, maar dit gebeur. Wat dink jy, wat dink die man, sy egoekie word gestreel. My vrou sê dit nooit vir my nie, sy mou net elke keer om te kom matte vuil trap. Dit gebeur. Mevrou, jy voel dalk emosioneel leeg. En hier kom 'n wild vreemde persoon en begin aandag aan jou te gee. Begin jou 'n bietjie uit te vra oor jouself, begin belangstelling te toon. Vra jou dinge wat jou man jou nooit sal vra nie. Sê vir jou dinge wat jou man nooit vir jou sal sê nie.
Wat gebeur op die einde van die dag? Jy begin daai aangetrokkenheid te voel. Kom, ek gaan vir jou sê, dis die duivel waar hy superglue daar gooi. Right, ons gaan verder. Hy sê daarop, vers 4, daarop stuur David boodskappers. Of hy het ondersoek laat doen, vers 3. David het ondersoek laat doen na die vrou. En hy het gesê, is dit die Batsheba, die dochter van Eliam, die vrou van Uria, die Hittite. Sy was 'n getroude vrou gewees, ne? En David het geweet, sy was getroud. Kom, ek gaan vir jou sê, in baie mense se geval is dit vir hulle 'n challenge. Om die huwelike op te breek. As dit vir hulle 'n challenge. Vers 4. Daarop stuur David boodskappers. Dis punt nommer 3. Hy stuur boodskappers. Dan begin dit met die SMS's. En dit begin bietjie met telefoonoproepe. Stuur bietjie boodskappe rond. Jy weet, WhatsApp mekaar. Gesels bietjie op Facebook. Raak bietjie meer persoonlik, jy weet. Stuur vir mekaar foto's. Brei bietjie uit, gaan bietjie dieper in die gesprekke in. Dis wat hier so gebeur. David stuur boodskappers. Jy weet, begin boodskappe oor te dra vir mekaar. Begin daai verhouding so te bou. Kom ons gaan verder. En later haal. Later lei dit na ontmoetings. Julle begin mekaar te ontmoet, begin by mekaar te kuier. Ontmoet mekaar skelm bietjie vir die mall vir lunch of vir koffie. Gaan kuier bietjie, gaan fliek bietjie saam, gaan doen bietjie dit wanneer my man of my vrou nie by is nie. Ontmoet ons mekaar bietjie skelm. En wanneer ek daaroor gekonfronteer word, man, ons is net vriende. Ek wil vir jou sê, die vriendskap het al lank al by die deur uitgewaai, want as jy nie gesamentlike vriende kan hê nie, dan is dit nie 'n vriendskap nie. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê, jy wat in die huwelik staan en in 'n verhouding staan, as jy nie 'n gesamentlike vriend kan hê nie, laat dit julle albei se vriend is nie, is dit uit by die deur. Daar is die ding van my vriend en my, daai is moeilikheid soek op die hoogste graad. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Hy stuur boodskappers en hulle ontmoet mekaar. Julle begin mekaar op te soek, ontmoet mekaar, spandeer meer tyd saam met mekaar. Dan eweskielik begin ek eweskielik later te werk. Ek begin langer weg te bly by die huis. Ek soek verskonings om nie meer by die huis te wees nie, maar om in die geselskap te wees van die ander persoon. So lei dit al verder weg. Kom ons kyk wat gebeur volgende. David laat herhaal, vers 4, daarop stuur David boodskappers en laat herhaal. En toe sy by hom inkom, het hy met haar gemeenskap gehad. Voordat jy jou oogies uitvee, beland julle saam in die bed. En dan vind oorspel plaas. Voordat jy jou oogies kan uitvee, mevrou, val jy om daai man se leens. Mevrou, dan is jy nie meer so sterk in jouself so wat jy gesê het jy was nie. Meneer, jy's 'n man. En mans val maklik vir hierdie tipe versoeking. Voordat jy oogies kan uitvee, dan gebeur daar dinge wat nie veronderstel was om te gebeur nie. En dit verseël basies jou, as ek dit so kan sê, dit basies die cherry op die koek hierdie. Want die oomblik wanneer dit gebeur, wanneer jy oorspel pleeg in hierdie geval, dan verbreek jy alles wat jy voor God beloof het, toe jy voor hy kansel gestaan het, en die dag die jy met jou vrou getrou het. Dan verbreek jy alles. Jy smyt alles weg. Jy gee so te sê vir God 'n klap in sy gesig. Jy verag jou vrou, jy is bereid om alles prys te gee vir oomblik se genot en se plesier. Ons lees af verder, daarop stuur David boodskappers en laat haar by haal en toe sy by hom inkom het hy met haar gemeenskap gehad, terwyl sy haar juis van haar onreinheid gereinig het.
Daarna het sy na haar huis teruggegaan. Sy was gewillig geweest. Hy het haar nie gedwing nie. Sy was gewillig geweest. Sy was net so skuldig soos David. Ek wil vir jou sê, as jy die een is wat verlei is, jy is net so skuldig as jy toegegee daaraan. As jy toegegee het, is jy net so skuldig. Gaan hy verder. Vers 5. En hier is punt nummer 6. En die vrou het swanger geword en gestuur om David te laat weet, ek is swanger. Kom, ek gaan vir jou sê, meneer, mevrou, later aan begin hierdie praktyk van jou gewoonte te raak, het begin al meer te gebeur, en jy begin roekeloos te raak. Jy begin kansen te vat. Jy begin ons te dink, ek sien mekkie van die plekkie. Ach man, my man sal nooit hiervan uitvind nie. Jylle begin meer openlik te verskyn, jylle vat meer roekeloose kansen. In die begin was het altyd alles so onder die tafel, en het begin al hoe meer openlik te raak, al hoe meer gewaag te raak, en voordat jy jou oogies uitvee, plik die duivel hy mat onder jou uit. In hierdie geval het Batsheba swanger geword. Dit is, baie mense gesê, ek is nie so stupid nie, ek sê nie, jy is so stupid nie. Wat ek vir jou probeer sê is, daar is baie maniere, iets anders kan ook gebeur, wat jy nie verwag het nie. Jy kan dalk een seksuele oordraagbare siekte optel, waarvan jy dalk nie geweet het nie. In die geval is wat die vrou swanger geword het, kan met jou ook dalk gebeur. Maar, iemand kan jy dalk raak sien. Iemand wat dalk sien, maar hoor jy so, jy is besig om jou vrou of jou man te verneek. Jou geheim kan ewe skielik uitkom, sonder dat jy dit kan keer, want in hierdie geval het Davidse geheim ewe skielik uitgekom. Boom, die wereld gaan het sien. Hy kan het nie wegstrein nie, die bewys is daar. En jou geheim is op die punt om uit te kom. Kom, ek of jy so op hierdie stadium, worry jy nie oor wat jy verkeerd gedoen het nie, jy is meer bekommerd dat jy uitgevang gaan word. Jou hart is onbekeerd, jou hart is verhard. Want daar, ek praat oor die gevaar en die werkelijkheid van overspel, ne? Kom, ons gaan vers 6. En David het Joab laat weet, stuur vir Uria die Hittiet na my, en Joab het Uria na David gestuur. Toe Uria dan by hom kom, vraag David of het goed gaan met Joab, en of het goed gaan met die manskap, en of het goed gaan met die oorlog. En David sê vir Uria, nou onthou Uria is Batsheba se man, dis in vers 8, gaan af na jou huis, en was jou voete, hier is punt nummer 7. En toe Uria uit die paleis uitgaan, het hy geskenk van die koning om gevolg, maar Uria het gaan slaap by die ingang van die paleis, by al die dienaars van sy heer en nie na sy huis afgegaan nie. Wat het David hier probeer doen? David het probeer om sy sonde toe te smeer. Hy wou gehad het dat Uria moes huis toe gaan, hy wou gehad het dat Uria moes by sy vrou gaan slaap, en dan kon David gesê het, maar dis nie my kind nie, dis Uria se kind. So David het hier probeer, dis punt nummer 7, hy probeer om sy sonde toe te smeer. Hy probeer om sy sonde te bedek. Kom, af, jy probeer nou keer, in jou geval, dat jou geheim nou nie moet uitkom nie, want dan in die vorige punt is gesien, jou geheim is uitgebassein. Nou gaan jy probeer, dat jou geheim nie moet uitkom nie. En dis waar jy begin desperaat raak, en dis waar jy begin ewig roekeloos raak, in jou verhouding. In die eerste plek is, meneer, jy is, of mevrou, jy is nie jammer oor jou sonde nie, jy is jammer dat jy uitgevang is. Kan jy sien jou onbekeerde hart? Kan jy sien waarom Jesus sê, dat hy wat na vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg? Jy is nie jammer dat jy egbreek gepleeg het nie, jy is jammer dat jy uitgevang is. Want jy sou dit aanhou gedoen het, as jy nie uitgevang was nie. Jy probeer nou keer dat jou geheim nie moet uitkom nie. En dis waar mense begin roekeloos raak. Dis waar jy mense begin afpers, dis waar baie vrouwens sal byvoorbeeld gaan, en sal aborties gaan pleeg en sikke type goeders. Dis waar die dinge begin lelik raak hierdie. En in, jy is in hierdie omstandighede, jy ontken nog steeds alles teenoor jou maat. Jy sal nog steeds alles ontken, maar het is nie so nie, ek het dit nie gedoen nie. En jy sal alles om jy, maar hulle lieg, hulle doen dit, maar jou geheim is geopenbaar. Kom, ons gaan verder.
En ons lees daar so van vers 11 af. Nou, Uria het toen nog nie by sy vrou gaan slaap nie. Vers 11, en Uria sê vir David, die ark is in Israel en Jera by hitte my Heer Joab en die dienaars van my Heer is in Gelaar en die oop veld sou ek dan aan my huis ingaan. En dan sê, so waar as ek leef, ek sal het nie doen nie. En kom ons gaan een bietjie vers 13. Maar die volgende dag het David hom genooi en hy het voor sy aangesig geëet, en dit is punt nummer 8. Hy het voor sy aangesig geëet en gedrink. Hier nooi vir Uria, voor sy aangesig. Hy kyk vir Uria in sy gesig. Punt nummer 8. Jy sal mense in die oog kyk en nog steeds lieg. Kan jy sien hoe die versoeking al begin om jou lewe te verwoes, om jou hele gemoed te verander in iets wat jy nie moet wees nie. Jy sal mense in hulle oog kyk en nog steeds ontken. Jy sal mense in hulle oog kyk en nog steeds lieg. Dit is wat die seerste maak in verhoudings. Is dat jy jou geliefde in sy oog of in haar oog sal kyk. En dit is hoekom baie verhoudings dit nie maak nie. As gevolg van daardie oneerlikheid. As gevolg van dat jy daai persoon in sy oog sal kyk of in haar oog sal kyk en nog steeds sal ontken. En dan later tyd sal die waarheid uitkom. En dit is waar vertroue afgebreek word. Kom ons gaan verder. Vers 14. Nou wat dan gebeur? Hy kry vir Uria om by hom te eet. Hy kyk vir Uria in sy oog, voor sy aangesig. En David raakte desperaat. En kyk wat doen David nou. Want sy geheim gaan op die lappe kom. Vers 15 en hier is punt 9. En hy het in 'n brief geskrywe en gesê, sit Uria op die voorpunt van die, bewigste geveg. Trek julle dan achter hom terug, dat hy in die slag kan sneuvel. David pleeg moord. David is bereid om moord te pleeg, dat sy geheim nie moes uitkom nie. Hierdie sonde van jou sal veroorsaak waar jy ook dalk sal wil gaan abortie pleeg. Net om jou geheim te bewaar. Dis moord. Baie mense sal selfmoord oorweeg. Baie mense sal dan in die skuilhof opeindig. Dis sê, maar ek maak 'n einde aan alles. Man sal by die huis kom en sê, man, jy is nie meer die vrou met wie ek getroud is nie, sy goed pak en loop. Die vrou sal haar goed vat en loop. Onthou wat ek gesê het, dit begin by 'n versoeking, maar dit eindig in 'n begrafnis. Dit eindig in die dood. Iets sterf in die proses. Want jou leen kom uit, jy verwoes mense se lewens as gevolg van welis. As gevolg van welis. Sonder dat jy dit besef het. Hy pleeg moord om sy sonde te bedek. Kom ons gaan daar so in vers 26, tel ons op in vers 26. Uria is toe nou dood. Vers 26, toe die vrou van Uria hoor dat haar man Uria dood was, het sy gerouklaag oor haar heer. Nadat die rouwtyd verby was, het David gestuur en haar in sy huis opgeneem. En sy het sy vrou geword en vir hom 'n seun gebaar. En hierdie is punt nummer 10, en ons streep het vir jou. Maar die ding wat David gedoen het, was verkeerd in die oog van die Here. Die ding wat David gedoen het, was verkeerd in die oog van die Here. Wat gebeur nou hier? Hy neem vir Batseba in sy huis op en hy trou met haar. Hy vat haar as sy vrou. En in baie gevalle, gaan jy nou kom, of jy nou kom, een vrou of meneer, en jy sal sê, man, my vorige verhouding het nou nie uitgewerk nie, want die Here het iemand anders op my pad gestuur. Die Here het nou vir my hierdie persoon gegee, wat nou vir my beter is. En ek wil vir jou sê, jy lieg, dis nie wat God se woord sê nie. Jy het as gevolg van jou oorspel, teen God se opdrag uitgevaar.
En dan het jy nog die vermetelheid om te sê, maar God het die persoon op my pad gestuur. Die woord van die Here sê, die ding wat David gedoen het, was verkeerd in die oog van die Here. Dit was nie God wat vir Batseba op David se pad gesit het nie. Dit was David se eie welis gewees. Hy het moord gepleeg. Nou het hy gedink, okay, nou doen ek oor die regte ding en trou ook maar met Batseba. Two wrongs don't make a right. En dan gelees ons verder die vrou, Batseba het nou swanger geword, ja, sy het die kind gebaar, en toe kom Nathan die profeet by hom. En julle kan gelees in hoofstuk 12, ek wil julle vraag, gaan lees hoofstuk 12. In julle Bybelstudie tyd. Nathan die profeet kom by David en hy vraag vir David hierdie ding, hy sê, daar was 'n ryk man gewees wat baie besittings gehad en baie diere, en hy vat toe 'n arm man se bokkie en so voorts, en hy slag die bokkie, en David sê, ja, die man moet doodgemaak word, en hy moet het viervoudig teruggee en so voorts, en Nathan sê vir hom, maar David, jy is die man. Jy is die man wat het gedoen het, en David besef, voor God, hy het gesondig, hy besef, ek het oortree, ek het, hoor het wat gebeur in David se hart, hy besef eerstens, hy het teen God gesondig. As jy overspel pleeg, sondig jy nie net teenoor jou man of jou vrou nie, jy sondig teenoor God. Ek is hard as ek hierdie sê vanmôre, en ek het iemand besef, dat jou sonde bou 'n skeidsmuur tussen jou en God, want dit gaan veroorsaak, dat jy in geestelike verbrokkeling val. Het gaan veroorsaak, dat jy nie meer met God een openlijke verhouding kan hê nie. Ga lees, ek gaan dan by julle, vir julle lees, as ek het vir julle wys, wat sê God, oor egbrekers en hoereerders. Of blaai gou saam met my na Korintiërs toe. 1 Korintiërs hoofstuk 6. Ek wil het vir jou baie duidelik maak, dat hier is die 10 stappe wat volg. Jy sien hoe begin het onskuldig, en hoe eindig het op naderhand in dood. Hoe eindig het op, dat jou hele leven verwoes word, en waar het begin? By een versoeking. Waar ek al gekom het en gesê, Here, ek herken hierdie versoeking, en ek staan dit teë. En wat doen ek? Ek laat toe, laat die duivel in my leven inkom, en hierdie stappe volg op mekaar, en ek verwoes my hele leven, val op die einde van die dag uit mekaar, ek verwoes ander mense se levens, ek verwoes my leven, ek verwoes mense rondom my se levens, en wat sê die woord van die Here? Wie God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Wat doen jy? Jy tree op teenoor God. Kan jy sien hoe ernstig dit is? 1 Korintiërs hoofstuk 6, kyk wat sê vers 10, of vers 9, vanaf vers 9 af, hy sê, of weet julle nie, dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie, moet nie dwaal nie. Hoekom denk julle sê die woord hier, moet nie dwaal nie? Hy sê, moet nie jouself blaf nie, moet nie vir jouself alleen vertel, om te dink jy is holier than thou. Hoor wat sê, hy sê, geen hoereerders, of afgodsdienaars, of egbrekers, of wellustelinge, of sodomiete, of diewe, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Kan jy sien, God noem egbreek dieselfde as homoseksualisme? Hy sien dit in dieselfde lig as wat hy afgodsdienaar sien. Hy sien dit in dieselfde lig as wat hy wellustelinge sien. Vir God is dit baie ernstig. Blaai saam in die Spreuke hoofstuk 5 toe. Onthou waar vanmorgen, ek wil nie vanmorgen preek ek nie, as jy dit nou besig is om te doen, whatever, ek preek jou nie vanmorgen onder condemnation nie, ek preek vanmorgen vir jou, om jou die gevaar hiervan te wys. Spreuke hoofstuk 5. Onthou nou vanmorgen, ek preek vir jou vanmorgen, om vir jou die gevaar van hierdie werklikheid van overspel te wys. Ek wil hê jy moet vanmôre 'n wake-up call kry, as jy hierdie begeerte in jou hart het, of as jy in hierdie ding sit, of as jy dit oorweeg, of as jy reeds daarin betrokke is, wil ek vir jou sê, kom daar uit. Dis wat ek vanmôre probeer doen. Nie om jou te condemn nie, nie om jou te veroordeel nie, maar ek wil vir jou wys wat is die gevaar, want is jou pad. Spreuke 5,
my seun, en dan gaan nou, hoor as die Bybel praat vir my seun, draai dit nou om na die vrouens ook, want die vrouens is mos so geneig om te sê, hy praat net vir die mans. Nee, luister, draai dit bietjie om, laat dit, sit jouself ook daarin, want hy bedoel het vice versa. My seun, luister na my wysheid, neig jou oor tot my insig, dat jy volle oorleg kan behou, en jou lippe kennis kan bewaar, want die lippe van die vreemde vrou drup heelingstroop, en haar verhemelte is gladder as olie. Hoor wat hy sê, hierdie persoon met wie jy hierdie verhouding wil aanknoop, dit lyk so lekker, dit klink so lekker, dit lyk so aanloklik, dit is so, hy sê, maar oppas, hy sê, maar op die eind, is sy bitter, soos wilde aas, soos een swaard aan weerskante skerp. Vers 5, haar voete, kyk daar, daal na die dood toe af, haar tree streef na die doodryk toe, dat sy die pad na die lewe nie so inslaan nie, wankel haar gange, sonder dat sy dit weet. Sy dink sy doen dalk goed, sy dink dit is reg wat hulle doen. Meneer, jy dink dalk, dit is reg wat jy doen, ek wil vir jou sê, in baie mans en vrouws gebruik ons die verskoning, maar my man verstaan my nie, ek is lonely, my vrou is so naaste met my, ek kan nie dit, ek wil vir jou sê, jy blaf jouself, begin by jouself die ondersoeking te soek, in plaas van voordat jy jou maat wil blameer vir jou foute, gaan soek het eerst by jouself. Gaan hy verder vers 8, hy sê, hou jou weg van haar af, en kom nie nabij die deur van haar huis nie. Meneer, mevrou, ek wil vir jou sê, verbreek daar die buitenegtelike verhouding, en daar die kontak vandag nog. Kom nie nabij die ou se huis, of die vrou se huis nie. Verbreek verbintenis met die persoon. Ja, maar ons is net vriende. Ek voel een veer, verbreek dit, die woord van die Here sê, hou jou ver van haar weg. Moenie die duivel een vatplek gee nie. Moenie dink jy sal kan staande bly nie. Ek het ons nou net vir jou gewys wat kan gebeur. Die woord van die Here sê, bly weg. Verbreek die kontak. Hou op SMS'e stuur. Hou op om te gaan kuier. Hou op om boodskapies uit te ruil. Hou op om die dinge te doen. Verbreek alle kontak met daardie persoon. As julle in 'n situasie is waar julle moet saamwerk of whatever, moet om hemelsnaam nie alleen by mekaar wees nie. Hoor jy wat ek probeer sê vandag vir jou? Hy sê so dat jy jou bloei, jy nie jou bloei aan ander gee, en jou jare aan een wat onbarmhartig is nie. Sodat vreemdes hulle nie versadig met jou vermoë en jou moeitevolle arbeid in die huis en van die uitlater kom nie. Hoor dat ek vir jou sê, jy gaan alles verloor, meneer, mevrou. Kom, ek vir jou sê, egskeiding is baie seerder as die dood van 'n geliefde. Hoor dat ek vandag vir jou sê, dis baie seerder as die dood van 'n geliefde. Moenie daai pad stap nie. En jy het eindelijk moet steen as jou lichaam en jou vlees verteer is. En moet nie sê, hoe het ek die te gehaat in my hart, die kastijding versmaat, en nie geluister na die stem van my onderwijsers, en geen gehoor gegeet aan die wat my geleerd nie. Hy sê, so spuit kom te laat, moet nie dat jou spuit vir jou ook te laat gaan kom nie. Luister vandag na die terechtwijsing van die woord van die Here. Hy sê, amper was ek heeltemal in die ongeluk, in die vergadering van die gemeente. Dan sê, vers 15, drink water uit jou eie reënbak en strome uit jou eie put. Wat sê hy vir jou? God het vir jou een man en een vrou gegee. Bly getrou aan mekaar. Sal jou fonteine buiten die oorstroom, waterstroom op pleine? Hulle moet vir jou alleen wees en nie verander saam met jou nie. Dit sluit ook in deesdae wat ons die moderne ding is, ons die maats uitruil partytjies. Of jy sê, dit hoort nie by 'n kind van God nie. Dit hoort nie by 'n kind van God nie. Vers 18, mag jou fontein geseend wees, en verheug jou oor die vrou van jou jeug, die lieflike wildsbokkie en die aanvullende steenbokkie, laat haar boesem jou altyd vermaak, mag jy in haar liefde gedurig deur bedwellend wees. Maar waarom sou jy my seun by 'n vreemde bedwellend raak, en die boesem van 'n ontugtige omhels? Want elke mens se wee is voor die oë
van die Here. Hoor jy wat weer eens het hy sê, jy sondig voor God. God sien het raak. En hy weeg al sy gange. Sy eie ongeregtighede vang hom. Die goddelose en die vangstrikke van sy sonde word hy vasgehou. Jou sonde gaan geopenbaar word. Meneer, een of ander tyd, mevrou, gaan jy jou rieme styf loop. Breek dit. Hy sê, hy sal sterf door gebrek aan tug en door die grootheid van sy dwaasheid sal hy dwaal. Wat het ek ons nou gesê? Dit lei altyd na begrafenis. Altyd. Iets sterf in die proces. Ek wil vir jou sê, niks is so moeilik om te herstel, soos gebrekte vertrouwe nie. Niks is so moeilik om te herstel, soos gebrekte vertrouwe nie. Kom ons lees iets van interessantheid, Spreuke 7. En ek voel dit in my hart, hierdie ook met julle te deel, want het sluit nou aan by vandagse boodskap. Maar die mans wat so lief is om by die prostituie te gaan kuier, ek gaan dit nou maar reguit praat vanmôre. Ek sien dit baie. En ek wil vir jou sê, meneer, jy moet hoop en bid die dag dat ek jou nie vang nie. Want ek sal 'n foto van jou en jou kar en jou prostituut neem en dit oralste op alle sosiale media uitbasyn. Ek sal dit op Facebook plaas. Ek sal dit vir jou vrou stuur dat sy kan sien met wat jy mee besig is. En ek dink meer mense moet dit begin doen. Want jy tel allerhande gemors en siektes by die vrou op. En selfs die vrou is ook wat die gigolo's uitvat. En dan wil die soon na jou huweliksbed kom en sê die woord van die Here, moenie die huweliksbed, moenie jou bed besmet nie. Ek kan vir julle baie staaltjies vertel. Oor hier, maar ek gaan nie eens nou op dit ingaan nie. Dit is scary. Maar dinge wat ek al gesien het. Maar hoor wat sy Spreuke 7. My seun, onderhou my woorde en bewaar my gebooie by jou. Onderhou my gebooie, dan sal jy lewe en my onderwysing soos jou oogappel. Bind dit aan jou vingers, skryf op die tafel van jou hart. Sê aan die wyse, jy is my suster en neem die verstand jou vertroueling. Hoor nou, sodat hulle jou kan bewaar vir die vreemde vrou, vir die ontugtige wat met haar woorde vlei. Want ek het deur die venster van my huis en my tralievenster gekyk en ek het onder die eenvoudiges gesien, onder die jong mense 'n verstandelose jong man opgemerk. So hier sê hierdie prostituut, ek kyk deur my venster en ek sien 'n verstandelose mens. Ek sien 'n verstandelose man. So die prostituut sien jou as 'n verstandelose persoon. Wat op die straat verby gaan na by haar hoek in die richting van haar huis stap. En in die skemer in die aand van die dag, in die middel van die nag en in die donker. En kyk, daar kom 'n vrou om tegemoet soos 'n hoer aangetrek en listig van hart. Sy is onrustig en losbandig. Haar voete kan nie aan haar huis bly nie. En hoor jy so, ek wil vir jou sê, dit sluit nie net vir prostituie hierdie in nie. Dit sluit ook so 'n bietjie vir hierdie vroumense wat so los is. Ek sê, hulle is so los as 'n tuinhekkie. Hulle dink hulle is mos hulle behoort mos aan die nektarplantasie want hulle vlieg van blom tot blom, jy weet, is 'n bye van blom tot blom. Ek wil nou iets gesê, maar ek sal liewerste nie. Dit pas hier by vandag se preekie. Vers 10, kyk, daar kom 'n vrou om tegemoet soos 'n hoer aangetrek en listig van hart. Sy is onrustig en losbandig, haar voete kan nie in haar huis bly nie. Nou buitekant en dan weer op die plein en sy staan op elke hoek en loer. Sy het hom gegryp en hom gesoen met 'n onbeskaamde gesig vir hom gesê, ek moes dankoffers bring, vandag het ek my geloftes betaal, daarom het ek uitgegaan om jou te ontmoet, om jou aangesig te soek en ek het jou gekry. Ek het my bed met dekens opgemaak, met bondspreie van Egiptiese linne, en ek het my bed besprinkel met mirre, alwee en kaneel. Kom, laat ons dronk word van die liefde tot die morte. Dis nie liefde nie, dis welis. Op days of our lives en rustelose wat rustelose are en daai goeders, ja, hy sê, I want to make love to you. Nee man, jy lieg, jy is lus. Jy wil jou wel eens uithaal. Dit het niks met liefde te maak nie. Liefde is 'n tong, hang nie so uit nie. Hy grie soos 'n hyena wat asem wil skep nie. Sorry. Kom, laat ons dronk word van die liefde tot die môre toe, laat ons mekaar vrolik maak en welliste. Sê, daar ken sy. Sy is wellustig. Want my man is nie thuis nie en hy het ver op reis gegaan en die geldbeurs het sy met hom saamgeneem. Teen die dag van volmaan sal hy eers thuis kom. So sy soek nogal geld ook nog.
Sy het hom verlei deur haar baie mooi praatjies, deur die gladheid van haar lippe, het sy hom vrolik, hoor nou mooi, meneer, mevrou, as die man of vrou jou ook so verlei, en ek praat nie van prostitute nie, weet jy wat, ek of jy sê, jy wat veroorsaak, dat een man in overspel val, of jy wat veroorsaak, dat een vrou in overspel val, jy is niks anders as die prostituut nie, as die gigolo nie. Want jy verlei hulle met jou mooie praatjies, precies wat die woord hier sê. Ek of jou sê, en op grond van Godse woord kan ek sê, jy is een prostituut. Ouch, dis hard. Hy loop skielik achter haar aan, soos een beest wat naar die slagpaal gaan. Hoor het sê, onthou wat ek gesê het, die versoeking lei altyd na die dood, na iets wat dood gaan. Hoor wat sê, hy sê soos een beest, na een slagpaal. Hy het iets wat hy gaan verloor. En soos voetboeie, wat dien tot tuigtiging van die sot, totdat die pijl, sy lever splits, soos een voel haastig na die vangnet vlieg, sonder om te weet dat het in koste van sy lewe is. Ek wil gevoel sê, hoeveel siekte stel jy nie net op daar nie? Hoeveel ongewenste dinge tel jy nie op daar nie? Ek sê hulle later een staalkie vertel. Sê, hoor dan nou, my sien, sy luister na die woorde van my mond, laat jou hart nie afwijk van haar wee nie, dwaal nie rond op haar paaie nie, want baie is die gesneveldes wat sy laat val het. Hoor dat ek vandag vir jou sê, moet nie dink dat jy is dalk die eerste persoon wat geval het vir aan een persoon sy triks nie. As hulle dit een keer gedoen het, wat keer hulle om het weer te doen? Meneer, mevrou, oppas, moet nie in hy vangnet val nie. Moet nie in hy struk val nie. Hy sê, want baie as hy gesneeld is, vers 27, haar huis is een wee na die doodryk. Wat aftaal na die kamers van die dood. Kan jy sien dat oralste waar ons lees van egbreek, van hoerery, van hierdie type goeders, leid het na dood toe. Fisiese dood, dood in jou verhoudings, dood in jou finansies, dood in jou huwelik, dood in jou huishouding, dood in jou familie. Dink vir jouself hoeveel skade rig jy aan in jou kinders. Dink hoeveel skade rig jy aan in jou geliefdes. Ek hoef jy sê, meneer, jy is dalk betrokke hiermee. Of jy oorweeg dit, of jy stalk dan nog het in die beginstadium, of jy het dan nog glad nie, dit nog glad nie eens met jou gebeur, en partij mans is nog so stupid, omdat jy ook wens het wil met my gebeur, maar, ek wil vir jou sê, bly weg daarvan af, oppas, want het kos jou altyd iets, dit kos jou altyd iets, nou Henko, right, ek is betrokke met overspel, enige fase, ek is dalk in die beginstelling, ek is dalk ver die betrokke, ek het al saam met die vrou geslaap, ek het al wat, of saam met die man geslaap, ek het al dit gedoen, wat nou, ek ontmoet die man, ons sms mekaar, wat doen, wat moet ek doen, en die eerste plek is, in die eerste plek, bely voor God, jy het eerstens teenoor God gesondig, bely jou hart uit voor die Here, Here, ek is jammer, toon berou teenoor God af voor Here, ek is jammer, vergewe my. Tweede punt is, breek vry daarvandaan af. Breek vry daarvan af. Breek communicatie met die persoene. Breek die verhouding. As jy in een affair betrokke is, breek die verhouding. Stop dit. Verbreek alle contact. Moet nie die kwestie van, maar ons sal maar net vriende bly en mekaar nog steeds, pas op vir die story. Breek alle contact. Breek die kontak. Onthou, moet nie val vir die leen vir die duivel nie. As dan nou, baie keer is dit een moeilike geval, dan sal daar kinders betrokke, of sikker type goeders. In die eerste plek is dit help ons dan nie, as jy nou kind verwek het by iemand anders toe, of jy en een ander vrou, nou breek ek alle kontak met hulle. Dit is ons nou nie, staan verantwoordelik vir jou, vir dit wat jy gedoen het. Jy verstaan wat ek vir jou sê, jy neem die verantwoordelikheid, as jy kinders buiten die eg het, of verwek het by, jy gaan pas dan af voor. Jy moet pas dan af voor. Jy hoor dat ek vir jou vannacht probeer sê. Dan is dit ons nie een kwestie van, ek verbreek contact nie, dis ons nou, jy gaan verantwoordelikheid aanvaar vir jou, vir wat jy gedoen het, vir jou dade. Jy sien, alles het meriete waar volgens jy moet gaan monitor. Maar ek praat van nou, as ek sê breek contact, as dit op baie punt gekom het, waar jy nou begin betrokke geraak het, met die persoon, breek dit. Vermy dan enige contact verder, en moet nie alleen saam met die persoon wees nie. Julle hoor? Dan, baie belangrik, moet nie vir jou levensmaat lieg nie.
Moenie vir jou levensmaat lieg nie. Wees openlik met mekaar. Baie mense sê, Henko, maar as ek het nou vir my vrou dit moet vertel. Meneer, kom ek vir jou vertel. As jy dit breek, en as jy die Here se aangesig gaan soek, en jy gaan openlik met jou vrou wees en dit in raad gaan bely, en vir haar vertel, maar dis waarvoor ek geval het, en ek is jammer hieroor, en ek wil wegbreek daarvan af, en jy speel oop kaarte met haar, gaan die Here julle kan help. Dit help jy losse ding in die duister nie, want het gaan vir jou opvreed. Het gaan vir jou opvreed. Ja, moet nie verwag, sy gaan, ach my liefie, dis maar right nie. Hoe sou jy opgetree het, as dit jy was, en sy het aan jou gedoen? Plaas jyself ook in die persoon se skoene. So, wanneer jy met hulle praat ook, doen het op die regte tyd, op die regte manier, onder die regte omstandighede. En ek wil vir jou sê, as jy dalk die persoon moet wees, wat jy nie moet ontvang, luister eers. Raak rustig, wees kalm. En gaan soek die Here se aangesig hiervoor. Kom, ek wil vir jou sê, God kan herstel. God kan genees. Hy sê, we gaan lees ons in Matteus 19 oor regskeiding, en sê, dis weens die hardheid van julle harte, dat julle nie kan vergewe nie. God kan ons help, dat ons kan vergewe, dat ons kan vryspreek. God kan ons herstel. Hy kan ons 'n nuwe toekoms gee. Maar die eerste plek moet die wil wees, om te sê, kyk, mevrou, ek wil vir jou sê, of meneer, as jou vrou of jou man na jou toe kom, en dit vir jou vertel, en openlik bieg teenoor jou, dan moet toch 'n wil wees om te verander. Jy hoor dat ek vir jou sê, anders sal dit nie vir jou vertel het nie. Jy hoor wat ek vir jou probeer sê. So dan kan jy ook daar so, weet my, luister hier so, hierdie persoon het die wil om te verander. So dit kan herstel word. Alright. Dis moeilik, maar dis wel vir jy dan, jy kan gaan vir berading as dit moet. Gaan vir geestelike berading, gaan sien 'n pastoor, gaan sien iemand wat met hierdie geval al gewerk het. Al wat ek vir jou sê is net, kom daar verby, maar moenie dinge in die duister los nie. Moenie dinge in die duister, en mevrou, ek wil dit vir jou sê, nou kom jy vry, ek wil alles weet, van A tot Z. Dis gevaarlik. Ek is so eerlik as ek het vir jou sê. Dis beter dat jy nie uitvra oor sulke goeders nie. Want dit gaan jou meer ontstel. Ok? Jy weet wat het gebeur, jy weet wat is die situasie. Hanteer het van daar af. Los die res. Die details is nie belangrik nie. Julle hoor wat ek vir jou probeer sê. Ek wil weet waar, ek wil weet wanneer, ek wil weet hoe laat, ek wil weet hoe... Nee. Julle lag nie oor, maar dit is so belangrik wat ek sê. Daie details is nie belangrik nie. Want dit is wat jou die hele tyd opvreet, is daie details. Jy hoor wat ek vir jou probeer sê. Jy het nie nodig om al daie detailkies te weet nie, dit is nie belangrik nie. Al wat ek vir jou probeer sê is beweeg aan. Los het in die verlede, gee het in die hand van die Here, beweeg saam, as die wil in die persoon is om te verander, give him the benefit of the doubt, sê Here, ek weet, jy gaan ons hier kan deurdra. Dit is nie een makkelike pad nie, maar jy sal daar deur kan kom. Wees openlik met my jou huweliksmaat en wees eerlik, dis die belangrikste punt, wees eerlik. Moe nie mekaar net veroordeel nie, want dis een baie belangrike punt, ek jy sê, moe nie mekaar net condemn, mekaar veroordeel nie, dinge het gebeur, dis in die verlede, jy kan het nie verander nie. Ok, dinge het gebeur, jy kan het nie verander nie, maar hoe jy dit gaan hanteer, gaan die verskil maak. Jy hoor dat ek vir jou probeer verduidelik, hoe jy dit gaan hanteer, gaan die verskil maak. Nie hoe jy dit, jy kan niks in die verlede change nie, maar hoe jy dit gaan hanteer, gaan die verskil maak. Bou jou verhouding met God, en julle twee saam ook, bou julle verhouding met die Here, stap 'n pad met die Here, en wees openlik met mekaar, wanneer jy weer in so'n situasie kom en jy begin ervaar, maar hoor jy so, ek begin aangetrokken te voel tot hierdie, wees openlik met mekaar. Dis waar jou vrou of jou man jou sal help. Sê, mama, die vrou wys alweer van oor, my vrou moet nie weer vir arme vrou se oor gaan uitklap nie. Al wat jy doen is, jy sê vir my man, jy ondersteun jou man, gee hom raad, gee hom wysheid. Jy hoor dat ek vir jou probeer sê, ondersteun mekaar. Want is makkelijk om te val, dit kon net so wel jy gewees het. Jy hoor dat ek vir jou probeer sê, luister na jou maat se instinkte, ek herhaal het weer, luister na jou maat se instinkte. As jou maat vir jou sê,
Papa, pas op vir die auntie. Of mama, pas op vir die man. Luister. Luister. Moenie dit verontagsaam nie. Gewoonlik is die sintuig van jou reg. Die sintuig is gewoonlik reg. Ek praat nie van, ek wonder of papa nou al saam met haar geslaap het. Nee, die sintuig kan verkeerd wees. Hoor wat ek vir sê, moenie die instinct te probeer kry, om te probeer, maar ek het die feeling, hy het al klaar die kat in die donker geknyp. Die instinct kan verkeerd wees. Alright, as jy nie die bewys daarvoor het nie. Geloof van my, baie vrouwens rik die hoender onder die eier uit, in die geval, dan denk hulle, die man het nog skaars die vrou gekyk, en denk sal daar is een verhouding. Nee, oppas vir die story. Ek praat van die instinct wat jy het oor een persoon. Julle verstaan wat ek bedoel. Ek probeer sê, as jy sien by hierdie ouwe moeilikheid, en jy waarskie jou man of jou vrou, pas op. Die instinct is gewoonlik reg. Die kan jy maar gewoonlik vat. Nou mevrou, dit beteken ook nou nie. Nou wil ek dit gou byvoeg. Dit beteken nou ook nie, mevrou, as jou man nou net met die ander vrou praat, dat hy nou vraag geval het nie. Want jy krij nou weer vrouens wat obsessief raak. Excuse, mans dieselfde. Dit beteken nie as jou vrou nou net met die ander man praat, dat daar nou iets in die gang is, dat jy jou vrou moet verdink nie. Jy hoor het ek vind al vir jou probeer sê. So oppas dat jou jaloersheid nie een lelike jaloers word nie. Moet ons jaloers wees op ons mans en ons vrouens? Ja. Maar is een mooie jaloers, want hoekom? Ek is lief vir hulle, ek wil nie, sy moet aan een mansinne word, jylle verstaan wat ek bedoel, maar moet nie laat het een lelike jaloers word nie, een obsessieve jaloers word nie. Ek ken mans en vrouens, hulle is so jaloers op mekaar, as die vrou net durf met die ander man praat, is daar doodsake. Dis nie hoe dit werk nie. Dis nie te sê, daar is iets aan die gang nie. Okay, ek het vandag, hier is eigenlijk een baie, baie diep onderwerp, maar ek het vanmorgen net gepraat, so wat is die teken, as jy vannacht in deur gaan kyk, gaan vannacht op te stom, die eerste teken is, hy sien, en dit prikkel sy aandag, die tweede ene, begin onderzoek in te stel, jy weet, begin bykie te gesels, en bykie uit te ruil, en sy kan die derde punt is, begin die boodskappe, die sms, die goeikies, hulle begin meer, met mekaar te communikeer, en meer persoonlike gesprekke volg, later leid dit na ontmoetings, dis die volgende punt, punt nummer 4, leid na ontmoetings, en hulle begin mekaar op te soek, en ontmoet skelm, en spandeer meer tyd saam, punt nummer 5, dit leid op die einde van die dag na gemeenskap toe, punt nummer 6, jy begin roekeloos te raak, punt nummer 7, jy probeer jou sonde toe te smeer, punt nummer 8 is, jy sal nog steeds, mense in die oog kyk, nog steeds vir hulle lieg. Punt nummer 9 is, jy raak so dat jy alles sal doen om jou sonde weg te steek, en dit leid gewoonlik na drastiese acties toe. Dit is waar gewoonlik op jy uit, en van die dag waar mense skei, of waar aborties gepleeg word, of waar moord gepleeg word, of waar mense net hulle goed vat en loop, en verhoudings verbrokkel, en al die type goeders. En dan die tiende punt is, baie mense sal nog steeds nie hulle sonde erken, en hulle sal dink is God, wat vir hulle nou een nieuwe levensmaat gestuur het, en dit is nie so nie. So hier is die 10 punte wat ek uit die verhaal van David uit kon sien. En wat ek glo julle vanmorgen geblees het. En ek wil vir sê, alles, onthou weer is wat ek van die begin gesê het. Alles begin by 'n versoeking. En het eindig op in die dood. So wanneer jy in die versoeking kom, waar die versoeking kom om te sê, hier is ek nou. Wat moet ek doen? Erken die versoeking. Erken dit. Maar sê, Here, ek stel nie belang daarin nie. Ek draai my rug daarop. Ek draai om en ek stap weg. Want onthou wat jy kan verloor. Onthou want ek gaan moenie dink ek is sterk genoeg. Ek sal dit kan teenstaan. Ek sal nooit daarvoor val nie. Jy hoef jy daarover te worry nie. Oppas. Oppas. Famous last words. Ons moet waaksam wees. Onthou, weet jy wat is een van die grootste aanslae in die laaste tyd? Die vyand val ons huwelike aan. Hy val ons verhoudings aan. Hy wil ons uit mekaar uitruk. En hy sal alles doen om sy planne te bewerkstellig. Hy sal alles doen om sy planne te realiseer. En ek en jy moet waaksaam wees, dat ons nie daar verval nie. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vanmorgen, dat hierdie woord op vrugbare grond sal val, Here. Ek bid vanmorgen, Here, dat harte vanmorgen hierdie boodskap sal vat, Here, en dat hulle dit sal hoor, Here, en dat hulle harte sal spreek, Vader. Vader, ek wil bid daar waar mense vastsit in hierdie ding, en waar mense die hierdie dinge gaan, wil ek bid, Vader, dat jy die krag sal gee om vry te breek daarvan, en Here, dat jy ook sal herstel, daar was skade aangerig is, Here, wil ek bid, Vader, dat jy daar die verhoudings weer sal herstel en weer sal oprig, in Jesus naam. En Vader, ek pleit by jy vandag, Here, dat jy
mense se verhouding sal beskerm, Here, en dat U ons die wysheid sal gee om reg op te tree in Jesus naam. Bid ek het vandag, Here, word U verheerlik hierdeur en mag ons huwelik en ons verhoudings U vereer in Jesus naam. Amen. The Lord came to Adam in the Garden of Eden and said, I'll make you a wife. So the Lord took from Adam a rib from his body and then created a life. Adam, I have given you a woman that can love you too. I have given her to you. Adam, you must love her. Adam, take care of her. I have given her to you. The Lord made the woman to cherish her husband, to care and give him her life. To love and support him and stand by his side, you'll never have to be alone. Eve, I have given you a man that can love you too. I have given him to you. Eve, you must love him. Eve, take care of him. I have given him to you. You must love one another and care for each other and do what the Lord asks from you. Be kind and gentle and fair to each other and live like the Lord wants you to. Leave your father and be as one. Love will protect you. Love will always guide you. So love like the Lord wants you to. Love never fails. In the presence of the Lord, with the love of God in your heart. Remember the vows and the promises you made till death do we part. Adam, you must love her. Adam, take care of her. I have given her to you. Eve, you must love him. Eve, take care of him. I have given him to you. You must love one another and care for each other and do what the Lord asks from you. Be kind and fair to each other and live like the Lord wants you to. You will leave your mother, leave your father and be as one. Love will protect you. Love will always guide you. So love like the Lord wants you to. Love never fails, and love never fails. Love always cares. Love.
is for you.